Baie welkom by mosaïek oordenkings. My naam is Stefan Jouber van Eekerk en wat 'n voorreg om vandag saam met jou te reis uit God se woord. Ek lê aan weggee en goed doen uitbranding, sê iemand vir my. Ek skrik my dood. Ek het nog nooit van so uitbranding gehoor nie. Ek hoor mense brand uit, maar van goed doen? Ja, sê die persoon, dit is al wat sy deesdae hoor. Vanaf die werk tot by die kerk het ons goed doen en sy is nou moeg goed gedoen en moeg daarvan gehoor. Toe sê ek vir haar dalk skilt ek jou 'n tweede opinie. Godsinne. En net dalk voel jy ook so. Dalk hoor jy die heeltyd jy moet goed doen, maar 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 dalk moet ons ander daar daaroor dink. Deur God se oë daarna kyk. Hoor net hoe begin Genesis 1 vers 31. Pas nadat God sy hele wêreld geskep het, dan sê God die volgende woorde: So het dit alles gebeur. Jy het God gekyk na alles wat hy gemaak het en dit was baie goed. God hou van mooi dinge. Hy hou van goeie dinge. Hy hou van plesier. Nou, moet ek gou nog ietsie sê. Die woord plesier is in die kerk nou ook eintlik maar 'n taboe woord. Mense assosieer plesier met ligsinnigheid en uitspattigheid gelowiges moet sober wees en uh so bietjie konservatief blykbaar maar God hou van uitspatdigheid, van vrolikheid, van mooiheid op die regte manier. God hou van dit wat goed is. Daarom sê Dawid in Psalm 7 Psalm 33 vers 7 dat uh toe God geskep het, was alles goed. En daarom sê Dawid in Psalm 34 nooi hy ons kom kyk, kom proe dat God goed is. Goed doen begin by 'n goeie God, by 'n God wat daarvan hou om sy wêreld mooi te maak, wat daarvan hou om sy mense mooi te maak, wat daarvan hou dat sy mense ander mense se lewens versier met sy genade. En daarom moet jy ook Romeine 12 ken. Romeine 12 help jou hoe om regtig goed te doen met name Romeine 12 vers 1 en 2 hoor net en nou doen ek 'n beroep op julle op grond van die groot ontferming van God gee julle self aan God as lewende heilige offers wat vir hom aanneemlik is letterlik die Griekse woord euarestos beteken wat vir God plesier gee aanneemlik klink so 'n bietjie so 'n bietjie drooggerig die Griekse woord euarestos beteken lewe 'n lewe wat vir God plesier gee. Hoe doen jy dit? Wel jy gee jou self as 'n lewende offer aan die Here. Paulus gaan voort, vers 2. Moenie aan hierdie wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle weet wat is die wil van God wat vir hom goed en aanneemlik. Hier's nou weer daai ou drogerige woord. Euarestos word weer hier gebruik. Wat vir hom plesier gee en wat volmaak is. God wil hê jy en ek moet vir hom groot plesier bring. Hy het vir ons geskep tot sy eie vreugde. Ons is hier om God se hart bly te maak. En hoe doen ons dit? Wel, ons deel hierdie vreugde wat die Here vir ons gee met ander mense. God vind groot blydskap in jou en my. Hy hou van ons. Hy is stilte vrede met ons soos wat Sefanja 3 vers 17 sê. Hy't lankal goedgekeer wat ons doen, soos die prediker in prediker 9 sê. God hou regtig van al sy kinders. Jy is nie so goed soos jou laaste goeie werk en so sleg soos jou jonkste sonde nie. Nee, wag, jy het nie gehoor nie. Kom ek sê dit gou weer. Jy is nie so goed soos jou laaste goeie werk en so sleg soos jou niutste sonde nie. God hou van jou. Hy't kant gekies vir jou. Jesus het alles afgeskryf teen jou. En nou wil hy hee. Jy moet 'n goeie lewe leef. Hoe klink dit? Kom ek lees vir jou 1 Petrus hoofstuk 2. Petrus vertel vir my in 1 Petrus 2 vers 15 tot 17 wat ek nou moet doen. Hy sê in vers 15: Dit is die wil van God dat jy deur goed te doen 'n einde sal bring aan al die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat. Vers 17: Jy moet alle mense respekteer en medegelowiges lief hê. Vrees God eer die keiser. God is 'n goeie God. Toe hy sy wêreld gemaak het, het hy gesê dit is baie goed. Ja, sonde het kom krap op alles. Sonde het die wêreld 'n lelike knou toegedien. Maar nou is jy en ek geroep om God se wêreld mooi te maak en dit doen ek deur goed te doen. Deur aan ander mense goed te doen. En die beste manier sê sê Petrus, respekteer mense. Respekteer alle mense. Elke mens kort 'n bietjie respek. Maak nie saak wie dit is nie. Of dit iemand is wat jy glad nie ken nie, daardie persoon wat by die kas registreer werk, die persoon wat jou motor skoon maak, elke mens kort 'n bietjie respek. Ge gee dit vir hulle. Respekteer medegelowiges. Dra Christus op die hande. Moenie net kritiseer nie en fout vind. En altyd weet wat verkeerd is nie. Doen goed deur mense te respekteer. Vrees God en eer die keiser. Met ander woorde, hê ook respek vir leiers. Maak nie saak of jy met hulle saamstem of nie. Jy word geroep deur Petrus om die wêreld beter agter te laat as hoe jy hier ingekom het. Jy word opgeroep om ander mense op jou skouers te tel. Daar's plek, daar is ruimte in jou hart. Jy kan nie aan goed doen uitbranding lê nie nie as jy God se hart het nie. God se hart klop in jou binneste. Daardie hart waarmee God gesê het alles is goed. Mense wat hy gered het is goed. Stikkende mense is goed. En nou vra hy vir jou. Gaan leef met my hart, gaan doen goed. Kom ek en jy bid saam. Nou vra ons vir die Here om vir ons 'n goeie hart te gee en oophande. Here God, leer my om deur u die o na u wêreld te kyk. Leer my om groot plesier, groot vreugde vir u te bring. Leer my om groot vreugde in ander mense se lewens te bring deur elke goeie woord en elke goeie daad wat ek in u naam doen. Hier is ek, Here, om te gaan goed doen. Amen.